Die behandeling van adrenalienverslawing is eintlik baie moeilik in die opsig dat daar nêrens navorsing is oor adrenalienverslawing as 'n mediese toestand of as 'n sielkundige toestand nie. Dit word nie in die DSM-5, die Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, gelys. Daar's nêrens 'n adrenalien disorder nie. So dit is iets wat van individu tot individu dan baie sal verskil. Ek was baie eerlik. Debbie het glad nie daarvan gehou. Ek het altyd vir haar gesê, "Deb, dis die storie van waar ek is in my lewe met hierdie, met daardie, met daardie." En ek het altyd vir haar gesê, dis waar ons nou is, dis waar ons nou. Want ek het geweet, daar is 'n moontlikheid, ek sal nie terugkom. Dit is sy karakter, hy sal dit oor en oor weer doen. Hy het intedeel na sy aftrede, het hy in een van my bote met 'n fondsinsameling in 'n boot geklim gereis. En hy het almal stikend gery. Met 'n doodgewone engine wat ek van 'n plesierboot afhaal het. Ek glo niks is met luck te doen. Jy maak jou luck.